Ek het die Here daar in 'n spesifieke plek geleer ken. My pa se sending, hy werk spesifiek onder die moslim geloof. So my pa het nog altyd 'n vreugde en 'n skynsel in hom gehad wat ek nog nooit kon verstaan nie. Ek kon nie verstaan hoekom skyn my pa so. So toe ek klein was, het die Here homself vir die eerste keer aan my openbaar. Ons was by die sit in ons huis ingetrek. My ma, sy se ma gewees. Sy raak te paniekerig. Sy sê luister, ons gaan gou daar intrek by my ma totdat ons iemand kry om die bye te kom verby. My pa sê toe vir my, wag. Hy gryp my toe by die hand. Hy sê ou boet, bid en vra vir die Here Jesus. Op daai tyd ek is klein. Ek glo alles wat my pa sê en ek neem dit tot hart. Gaan tot my knie. Sê Here Jesus, dankie vir my pappa. Raai drie bye asseblief. Vat hulle weg. Dankie. My pa gaan toe uit, hy kom terug, hy sê die Zita, is my ma se naam, was nie 'n bye in sig nie. Was niks aan nie. My pa vat my toe by die vinger, hy sê kom, laat ek jou wys. En my pa sê dit het gekom. So daai tyd moes hy nogals bak om by my te kom. Toe kan ek kom, so met my pa en my pa vat my tot by die bye. Wat nie meer nog was nie, was daar geen doordigheid daar so groter as my pa. Want daai tyd was my pa reus in die oom. Dit was alles. Daar het ek die Here ontmoet. Daar die Here vir my gewys. Hy is daar, want hy het my gewet maak. Laat 'n mens dink in die skrif soos goed geloof is soos 'n kind. Nou, die gevoel het gekom en gegaan, en in die laerskool het ek begin rook, wat sês, en toe het ek die wêreld van daai tyd al voluit gedien. Dwelms, drank, losbandigheid, en elke keer wat ek by die huis gekom het, het my pa vir my gepreek. En nie hoe nie, my pa sê eintlik, hy weet om gepreek. En ek gaan aan, is nog genoeg, ek het elke Sondag kerk begin, ek was op myselfe ou retorie, maar ek het elke Saterdag en Vrydag die wêreld voluit gedien. Sommige beteken in die week ook. Het het so erg geraak dat ek weggedwaal het van die kerk af en ek het die wêreld totaal en al net gedien. Maar as jy 'n probleem, die sonde het my begin hard maak. Ek het 'n harde mens geword. Ek het geen liefde getoon nie, ek het geen liefde gewys nie. Ek het harder en harder en harder geword. Ek weet nie, deur die Here se genade slaag ek matriek, ek weet nie hoe nie. Ek is amper nooit in die skool nie. Ek vra vir die Here, kan ek werk kry? Die Here gee my werk, tog ek is vry, tog ek is gered. En die Here antwoord my gebede. Werk is in God laat dit reël op die regverdig is en nie onregverdig is. Vra toe weer vir werk. Die tweede keer kry ek weer werk. So my saak moet seker maar reg is. Want God hoor my gebede. Werk is in. Ek kom eendag by die huis. Ek kom tot my pa en pa. Ek het net dalk saam die kerk toe gaan. Daai tyd is die eerste kerk praat van seker so 5 minute van ons. En ek verloor dit. En as ek praat van 'n verloor dit, vloek, skaal, skree op my pa, trek om my te kom. En dit het my gebreek. Want ek gaan toe kwaad, gaan ek op my kamer en staan nie deur toe my gewete, dadelik vol my gewete man, wat ek lank laas gehoor het. En sê maar, hoekom nie? Was dit nodig van jou om so met jou pa te praat? Ek voel toe sleg, staan op, sê pa, ek sal kerk toe gaan van my pa. Net omdat jy beleef moet gaan. My pa sê toe vir my net daar, nee, ek wil nie gaan as jy so is nie. Ek sê toe, okay, ek sal gaan nog steeds om jy te wys dat ek daar was. Want die persoon wat gepraat het, is een van my pa se vriende, die predikant wat gepreek het om my aan te bring. Mense van die jou nie weer. So, ek het in die kar gejaag kerk toe, op pad kerk toe, al my vriende my, sê, luister hier vir ons gekuier. Ek sê, natuurlik, maar die kerk, of course, en ek het dit so oor die voorbeeld sê. Dit is reg, wat sê jy oor hier. Ek kom toe daar by die punt, ek stop, ek klim in die kar, ek loop in die kerk, en soos wat ek in die kerk in loop,
Voel het of die wereld op een oomblik op my skouers neerval. Voel of die wereld my versmoor. Ek kan nie meer so aangaan nie. Ek begin besef, my lewe is een gemors, so pak die hel toe. Ek ken die evangelie. My pa sê sê nie, ek weet. Maar nog steeds, Hendrik van den Berg is moslim. Ek gaan sit reg voor, derde bank van vooraf, so dat die mense achter my kan sien, hy en die sy sien is hier, en die dood my kan uitkeek. Half papier, die Heere met my kom ontmoet. Hart van die sonde, vuil, soos een vloerlap voor God, breek ek. Stort my hart uit voor die Heere. Ek sê vir die Heere, wat is die punt? So ek kom tot op die punt uit en ek sê toe vir die Heere, ek geef my hart vir die Heere toe. Om Jericho maar gevlieg, is een van ons diakens nou daar by die Ege Kerk prakke en lei my toe na die Heere toe. Wat vir my kostbaar was, is die Heere het my totaal al vrygemaak. Ek het nie meer aan las gehad nie, dit is hoe die Heere my siel gered het.